Godes liefde, juich ons harte en bedank wat liefde doen, dat hy ons... Goeiedag, ik hoop het gewoon goed met jou. Op die winderige dag, gister het die hele dag gereen, ek hoop die windplate veel nie. Weet jy, daar is twee belangrike aankondiging wat ek wil maak. Die een ding is dat as jy op een of andere manier betrokken is by ons getuienisbediening, by ons sending, en jy draal by tot ons geloofsofferfonds, onthou toch asseblief om daartoe by te draal, want dit het nou tyd gekom in December maand, het ons altyd vir die sendelinge ietsie extra gegee, en hierdie jaar is daar nie genoeg fondse nie. So as jy daarvoor wil bydra, sal ons het regtig baie waardeer. Die ander ding is, elke dag op Kersdag, dan deel ons mis nou etes aan minder bevoorregte mense uit. En ons het hier die polystyreenhouers wat ons by die eredienste gaan gee hierdie Sondag en dan volgende Sondag, en het gaan ook by die kerkkantoor beskikbaar wees. En wil jy nie, as jy nou jou Sondagete voorberei, so ietsie extra uitskep en so een of hoeveel borde jy ook al wil, vir ons op die laatste 12 uur op Kersdag naar die Klipkerk toe vat, en dan gaan ons het versprei aan mense wat minder bevoorreg is en wat nie die voorreg het om 'n Kersete te kan hê nie. Baie, baie dankie, ons sal het regtig baie waardeer. Die Sondag tree Jannie de Tooi by ons diens op, en ek het ook goed gedink om ons op ons digitale diens een van sy liedere vir jou te speel. Dis Koos Du Plessis se Gebed, en hy sing hierdie lied in hierdie weergawe wat ek vir jou speel saam met Lucas Marie, oorlede Lucas Marie, en is prachtig, en het vertel die verhaal van eindelijk maar van Koos Du Plessis se lewe, en hoe hy in nederigheid sê dat hy die Here nodig het. Luister na hierdie lied, ek hoop dit beteken vir iets. Laat my nooit die grond verlaat nie, laat my in u skadu bly, gee dat elke aardse vreugde en vrees eindelijk nietig word vir my. Elke afdraaipaadjie ken ek, elke keer het ek gedwaal, elke keer het u my iewers kom haal. Maak dit hier die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte, elke kamer net vir u, elke aardse droom van rykdom en roem, net de skadu teen die muur. Wat ek is, is net genade, wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na u waters van rus, lei my Heer vanaand daarheen. Wat ek is, is net genade, wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na u waters van rus, lei my Heer vanaand daarheen. Lei my Heer vanaand daarheen. Dag, wil ek vir jou die verhaal lees van Lazarus se dood.
en Jesus wat na Martha en Maria toe gegaan het, toe hy vir Lazarus uit die dood het opgewek het. En ek lees vir jou Johannes 11 van vers 17 af. Toe Jesus daar kom, het hy gevind dat Lazarus al 4 dae in die graf was. Betanië was naby Jerusalem omtrent 3 kilometer. En baie van die Jode het na Martha en Maria toe gekom om hulle oor hulle broer te troos. En toe Martha hoor dat Jesus kom, het sy hom tegemoet gegaan. Maar Maria het in die huis bly sit. Martha sê toe vir Jesus: "Here, as u hier was, sou my broer nie gesterwe het nie. Maar selfs nou weet ek dat God u alles sal gee wat u van hom vra." Jesus sê toe vir haar: "Jou broer sal uit die dood opstaan." Maar Martha sê vir hom: "Ek weet, hy sal met die opstanding op die laaste dag uit die dood opstaan." En toe sê Jesus vir haar: "Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Glo jy dit?" "Ja, Here," sê sy vir hom, "ek glo vas dat hy die Christus is, die Seun van God, die een wat na die wêreld toe moes kom." En nadat sy dit gesê het, het sy haar suster Maria gaan roep en saggies vir haar gesê: "Ons leermeester is hier, hy roep jou." En toe sy dit hoor, het sy gauw opgestaan en hom toe gegaan. En Jesus het nog nie in die dorp aangekom nie, maar was nog op die plek waar Martha hom ontmoet het. Toe die Jode wat by Maria in die huis was en haar vertroos het, sien dat sy vinnig opstaan en uitgaan, het hulle agter haar aangegaan, omdat hulle gedink sy gaan na die graf toe om daar te huil. Toe Maria daar aankom, waar Jesus was en hom sien, het sy by sy voete gekniel en vir hom gesê: "Here, as u hier was, sou my broer nie gesterwe het nie." Nou, ek het laas week gepraat oor hoop, en so vinnig na hierdie gedeelte verwys. Ek het laas week moes ek gepraat oor Hebreërs 10 vers 23. Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely, want God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. En vandag wil ek so 'n bietjie verder aangaan op hierdie onderwerp. En met jou praat oor hierdie twee vrouens en hulle hoop. So Jesus het teen hierdie tyd alreeds mense uit die dood uit opgewek. Daar was die Jairus se dogtertjie. En daar was die weduwee se seun. En Jesus het hulle opgewek op dieselfde dag, omtrent onmiddellik. Maar hierso doen Jesus dit 'n bietjie anders. Ons lees in vers 39: "Maar Maria, die suster van die oorledene, sê vir hom: Here, hy ruik al, want dit is al die 4de dag." Lazarus was 4 dae alreeds dood. Hoekom het Jesus gewag? Dis die eerste vraag wat by my opgekom het toe ek hierdie gedeelte gelees het. Die ander ding is dat hierdie wonderwerk was een van Jesus se grootes. Die Jode was so ontsteld met hierdie wonderwerk dat dit eintlik maar een van die groot redes was hoekom hulle toe nou besluit het om hom te kruisig. Die Jode het iets hierso raak gesien. Sien ons iets hierso raak? Beide Martha en Maria vra vir Jesus presies dieselfde vraag. Hulle vra vir hom: Johannes 11 vers 53 het die Jode gesê, van daardie dag af was hulle vasbeslote om Jesus dood te maak. Dis die vorige punt. Maar die volgende punt is, Martha en Maria het vir albei van hulle het vir Jesus presies dieselfde ding gesê. Hulle het vir hom gesê: "Here, as u hier was, sou my broer nie gesterwe het nie." In vers 21 het Martha dit gesê, en Maria in vers 32, toe Maria daar aankom waar Jesus was en hom sien, het sy by sy voete gekniel en vir hom gesê: "Here, as u hier was, sou my broer nie gesterwe het nie." Nou,
Weet je wat? Ik denk, dit is nogal een vraag wat ons ook vraag. Jere, waar was u? Jere, hoekom het u dit toegelaat? Jere, hoekom het u dit nie gekeer nie? Jere, hoekom was u nie hier nie? Dit is so baie door by een vraag wat ik al zelf gevraagd het. En dit is een vraag wat ik baie keer baie mense hoor vra. En toch, ek meen, dit is toch vir my vreemd dat Jesus gewacht het, want in vers 5 en 6 van Johannes 11 lees ons die volgende woorde: Jesus het vir Martha en haar suster en Lazarus lief gehad. Nadat hy gehoor het dat Lazarus siek is, het hy echter nog 2 dae op die plek geblei waar hy was. Jesus het hulle lief gehad en nog steeds het hy besluit om nog 2 dae te bly by die plek waar hy was. En dis vreemd, want dit is amper so half asof Jesus nie tyd gehad het vir dit nie, of te besig was vir dit, of wat, maar dit is glad nie wat hier aangaan nie. Wat hier so gebeur het, was een geweldige groot daad van liefde. En dit is iets wat ons baie mooi moet verstaan. Hoekom het Jesus nie onmiddellik vir Lazarus uit die doodheid opgewek nie? Hoekom het Jesus nie Lazarus sy siekte genees sodat hy nie siek geword het nie? Hoekom het Jesus vir 2 dae stil geblei? Dis vreemd. Hoor wat sê Jesus in vers 4 vir die disciples, en dit geef ons een clue vir wat hy aangaan. Hy sê, toe Jesus het hoor, het hy gesê, hierdie siekte sal nie op die dood uitloop nie, maar op die openbaring van die wonderbaarlike mag van God, sodat die Seun van God daardeur verheerlik kan word. So Lazarus het dood, wys op die mag van God en op die verheerliking van die Seun. Jesus wou die opstanding van die dooies bevestig. Jesus keer met hierdie gebeure nie een slegte ding nie. Luister baie mooi. Hy keer een slegte ding nie, sodat daar van daardie dag af, sodat ons kan verstaan dat al die slegte selfde type van goed wat daardie dag gebeur, nooit weer so sleg sal wees nie. Lazarus het gesterf en uit die doodheid opgestaan, en Jesus het gesê, hy is die opstanding uit die dode, sodat elkeen wat daarna, wat in Jesus glo, uit die dood sal opstaan, en dat het nooit ooit weer so sleg sal wees nie. Johannes 11 vers 25 tot 27, toe sê Jesus vir haar, ek is die opstanding in die lewe, wie in my glo sal lewe, al sterwe hy ook, en elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe, nie glo jy dit? Ja, Here, sê sy vir hom, ek glo vast dat hy die Christus is, die Seun van God, die een wat moes kom na die wêreld toe. Wat het Jesus gedoen? Kyk, die dood, nee, is 'n aaklige ding, aaklig. Sou jy met my saamstem as ek sê dat die dood is amper een van God se grootste vyande? Want kyk wat het God kom doen om die dood te oorwin, om die opstanding te bewerkstellig. Hy het aarde toe gekom en hy het sy Seun opgeoffer. Jesus het aan die kruis gegaan, het gekies om dit te doen. Maar die dood is nog nie finaal oorwin nie, want Jesus moet nog terugkom om die dood finaal te oorwin. Maar die dood se angel is getrek. Deur Lazarus het hy vir ons gewys dat die dood is daar, maar die lewe is ook daar. So dis erg, maar dit is vir ons 'n geweldige groot troos. Kyk wat sê 1 Korintiërs 15 vers 54 tot 55. Die dood is vernietig, die oorwinning is behaal. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Die dood het nie meer die oorwinning nie. Die dood het nie meer 'n angel nie. God se motief is altyd liefde. Jesus het vir Martha en Maria en Lazarus baie lief gehad. Jesus het vir my baie lief. Ja, kan dit glo nie.
Voor mij is het amper too much. Jezus het voor jou baie lief. Innig lief. So lief dat hy sy hele lewe vir jou gegee het. Jy is God sy geliefde seun. Jy is God sy geliefde dogter. Ek is God sy geliefde seun. En ek moet dit glo. Ek wil dit glo. 1 Johannes 4 vers 16. En ons ken die liefde wat God vir ons het. En ons glo daarin. En ons ken die liefde wat God vir ons het. Ons glo daarin. Ons weet ons is God se geliefde. God is liefde. Wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. Hoe bly jy in hierdie liefde? Jy verstaan en jy aanvaar dat God vir jou lief is en jy verstaan en jy aanvaar dat jy hoef niks te doen om vir God tevrede te stel of om hom nou gelukkig te hou of wat ook al nie, want God aanvaar jou. Hy is vir jou lief. En omdat jy dit verstaan, wil jy 'n lewe leef wat hy met tevrede is, met 'n goeie lewe is. God is soewerein. Wie praat oor hierdie woord soewerein? In die woordeboek sê die woord soewerein dat iemand wat soewerein is, is iemand wat heers. Is iemand wat in beheer is. Is iemand wat die beste weet. Jy kry 'n soewereine koning, jy kry 'n soewereine heerser. Glo ek in God se soewereiniteit. Glo ek dat dit wat God doen die beste is. Martha en Maria het geglo, selfs al het hulle gesê, Here, as u hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Tog het sy dadelik gesê, Here, maar ek weet dat wat u ook al die Vader vra, God vra, sal hy vir u gee. Dis vir ons moeilik om te glo. Thomas, die groot twyfelaar, kyk wat sê hy toe hulle nou toe Jesus sê hulle gaan terug Betanië toe wat naby in Jerusalem was, want in Jerusalem het hulle geweet wil die Jode hom doodmaak. Vers 16 van Johannes 11. Thomas, wat ook Didimus genoem is, sê toe vir die ander disippels: "Kom ons gaan ook, sodat ons saam met hom kan sterf." Kom ons gaan ook, sodat ons saam met hom kan sterf. Thomas, die twyfelaar, het so iets van hierdie ding verstaan. Jesus het vir ons gesê in Hebreërs 13 vers 5, ek sal jou nooit verlaat nie, jou nooit in die steek laat nie, nie in lewe nie, en ook nie in dood nie. In Johannes 11 vers 4, staan daar in die Nuwe Lewende Vertaling, dat toe Jesus hoor dat Lazarus siek was, het hy diep bewoog geword. Jesus was hartseer. Ek het medelee gehad met Lazarus en met Martha en Maria. Net soos wat Jesus ook vandag medelee met ons het, oor almal wat siek is en almal wat swaar kry en die moeilike tyd wat ons die afgelope jaar deur is. Voor die plan het jare terug geskryf, die boek se titel is The Father Heart of God. En daarin sê hy dat God saam met ons huil. God treur saam met ons, net soos wat God hierso oor Lazarus getreur het, maar nog steeds het hy 2 dae gewag en 4 dae na Lazarus se dood het hy eers gegaan. Hoekom? Want God wil vir ons wys dat die opstanding die punt is. Die opstanding is die punt. Dis waaroor dit gaan. Daar's iets groters as hierdie lewe. En dit is die lewe in alle ewigheid saam met God. Eendag gaan Jesus terugkom. Kyk wat staan in Openbaring 21 vers 4. Hy sal al die trane van hulle oë afdroog. Die dood sal daar nie meer wees nie. Ook leed en smart en pyn sal daar nie meer wees nie. Die dinge van vroeër het verby gegaan. So hier sit ons die verhaal van Lazarus, van Martha en Maria, wat vir Jesus roep en Jesus wag nog 2 dae. En Lazarus sterf. En hulle vra, Here, waar was hy? Hoekom het hy dit nie gekeer nie? Hoekom het hy dit toegelaat? Maar tog glo hulle, net soos ons. Ons glo ook. En ons het al hierdie vrae. En Thomas, die groot twyfelaar, kom wys eintlik vir ons dat daar 'n groter lewe is. Dat daar 'n lewe na hierdie dood is en dat die opstanding eintlik die punt is. En dat die dood se angel getrek is.
Moet nie my verkeerd verstaan nie. Ek ken ook die dood. Die dood is een akelige ding. Die dood is soos een monster wat iemand uit ons midde kom uitruk. Maar God is in beheer. En ek sluit af met 1 Tessalonisense 4 vers 16 tot 18. Wanneer die bevel gegee word en die stem van die aartsengel en die trompet van God weer klink, sal die Here self uit die hemel neerdaal. Allereerst sal die wat in Christus gesterf het uit die dood opstaan. Daarna sal ons wat nog lewe saam met hulle op die wolke weggevoer word, die lig in, die Here tegemoet. En so sal ons altyd by die Here wees. Troos mekaar dan met hierdie woorde. Amen.